Lewe jy in God se perfekte wil? Dit is nou as God se Heilige Gees lei jou daagliks deur sy stem. Dis wanneer jy in sy perfekte wees. So God se stem is elke dag deel van jou lewe. Jy maak hom deel van elke besluit in jou lewe. Of lewe jy in God se toelaatbare wil? Dit is nou jy is wel 'n Christen, jy glo in Jesus Christus, maar jy luister glad nie na die stem van die Heilige Gees. Jy kan ook nie die stem van die Heilige Gees hoor nie. Vertaai baie belangrik. So, ja, jy glo wel, jy is 'n Christen, jy glo in Jesus Christus, maar jy luister glad nie na die stem van die Heilige Gees. Jy kan nie die stem van die Heilige Gees hoor nie. En dan natuurlik, of jy lewe in 'n woestynwêreld waar God glad nie 'n sê of 'n plek in jou lewe het nie. Jy is jou eie God in jou eie koninkryk, geestelik is jy dood. Alright, so daar staan geskrywe, 'n liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Baie mense lewe of God nie bestaan nie. Nou die dag luister ek na 'n baie bekende sanger se gesprek en onderhoud op die radio. Of dit 'n man of 'n vrou is, maak nie regte saak nie. Maar tydens die gesprek op radio het die sanger sommer sy of haar platform gebruik om sy of haar siening van Christendom op die publiek af te dwing. Hoe hy of sy na die lewe kyk en hoe God volgens hulle siening met mense praat en optree. God is 'n God van genade, liefde, barmhartigheid. Jesus het 'n groot prys vir ons almal betaal. God is nie 'n monster nie. Alraai, so, maar weet, moenie dat enige geestelike leier of kerk jou wys maak dat God jou straf of veroordeel nie. God het jou lief, net soos jy is. Ons mag nie oordeel nie. Leef en laat leef. Net God se Heilige Gees kan jou verander. Jy kan nie jouself verander nie. Jesus is die perfekte offer wat vir ons almal se sondes betaal en gesterf het. Sy genade is vir ons genoeg. God seën my. Ek is baie dankbaar. Dit was die woorde van daai persoon, of dit nou man of 'n vrou is, maak nie saak nie. My eerste gedagte was, snaaks hoe vinnig populêre en bekende sangers en politieke leiers, ikone en geesvervulde predikante kan verander. Skielik weet hulle alles. Dadelik is hulle geroep. Mans genoeg om in die naam van die Here Jesus Christus te praat en op te tree. Mans genoeg om 'n volk uit slawerny uit te bevry. 'n Boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Soms raak 'n mens jou eie God. Die me, myself en I in jou lewe gaan na jou kop toe. Hou jou talent op die grond, nie binne jou kop nie, dink ek vir myself. Maar ek los dit daar en kom by my bestemming aan. Net tyd sal leer. Ek sal wel 'n fyn oog op hierdie sanger hou. Dit was my gedagte, dit wat in my hart omgegaan het. Op Paasnaweek, op die opstandingsdag van die Here wat Sondag is, op baie medebroers en susters se Sabbatdag van die Here, sing en dans hierdie einste sanger voor tientalle mense tydens 'n konsert binne Suid-Afrika. Dadelik is alle oë, alle aandag op hom of op haar gevestig. Jesus Christus moet maar wag. Die eie ek is nou in beheer. Alles is een groot jol. 'n Boom word aan sy vrugte uitgeken. Jy is geweeg en dadelik te lig gevind. Dit is baie duidelik aan jou optredes dat jy nie God se stem kan hoor nie. Hoekom? Want jy is jou eie grootste vyand. Jy is 'n god. Jy is populêr. Vir jouself is jy 'n ikoon, maar vir swak gelowige mense, vir goddeloses wat Jesus Christus nie ken nie, is jy 'n struikelblok. Jy is deel van die probleem binne Suid-Afrika. Ja, jy en al die organiseerders wat hierdie konsert gereël het, dit walg my. Ek skaam my vir Christene soos julle. Julle bring ons God, ons geloof se naam in oneer. Mense maak van hierdie tipe mense wat hulle is. Hoekom? Want hulle veraf God sulke tipe mense. Maar eintlik is hulle struikelblokke vir mense wat nog nie tot bekering gekom het nie. Ek gee nie om wie en wat jy is nie.
Jy kan die staatspresident wees, die beste sanger, die beste rugby speler, die beste atleet, die beste dokter, die beste politikus. Ek gee nie om nie. Jy bly 'n mens, nie 'n god nie. Nie almal van ons veraf god mense soos julle nie. Ek buig en aanbid net een god en sy naam is Jesus Christus. Ja, ek is baie bly en dankbaar saam met julle vir die talente wat julle van God ontvang het, vir die gawes wat hy vir julle gegee het, maar moet nooit julle gawes of talente gebruik om ander mense te mislei, te vertrap of hulle van God se egte suiwer evangelie afvallig te maak nie. Jy gaan baie sleg tweede kom. Vandag gaan dit miskien baie goed met jou. Jy het alles wat jou hart begeer, mense wat jou volg en jou veraf God. Baie followers op Instagram en Facebook, Twitter, YouTube, Telegram, WhatsApp ensovoorts. Maar gaan vra vir Oscar Pistorius, hoe vinnig kan dit verander? Gaan vra vir Hansie Kronje en vir Joos van die Westhuizen, hoe vinnig kan dit verander? Julle bly mense, moet dit nooit ooit in julle lewens vergeet nie. Dit is soos 'n atleet wat atletiek hardloop. Sonder die ander atlete, sonder die toeskouers is hy of sy absoluut niks nie. Baie van ons is miskien meer geseend as ander. Baie van ons het meer talente gekry as ander. Maar ons moet dit altyd kan gebruik tot voordeel van God se koninkryk. Jy kan 'n positiewe verskil maak as jy wil, maar nie op so 'n manier nie. Jy speel 100% in Satan se kraal in. Hy sal jou nie plaat terwyl jy hoor as God lewe nie. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here. 1 Samuel 2:30. Die een wat my eer, sal ek eer. En die een wat my minag, sal ek minag. 1 Petrus 5:5. God weerstaan hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Julle is veronderstel om dankbaar te wees vir julle talente gehad wat julle van God ontvang het. Julle veronderstel om 'n voorbeeld te wees vir ander, die sout van die aarde, die lig vir goddeloses wat in duisternis vasgevang is en lewe. Maar nee, in julle geval het die wêreld gewen. Geld, roem en die eie ek is vir julle belangriker as gehoorsaamheid en dankbaarheid aan die Here. Hoor vandag die woord van die Here, daar staan geskrywe, maar Matteus 13 vers 40 en 43, luister baie mooi na die skrif wat ek vandag wat op my hart lê of vir mense soos julle te gee, wat ander mense wat struikelblokke is in ander mense se lewens. Matteus 13 40 tot 43. Soos die onkruid bymekaar gemaak en met die vuur verbrand word, so sal dit by die volëinding van die wêreld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Die dag as alles in Suid-Afrika ontplof en uitmekaar uitval, sal julle die mense wees wat die hardste roep na die Here. So het die volk Israel ook op die harde manier geleer. Al wanneer Israel bekeer het, is wanneer dit sleg gegaan het met hulle. God bring oorlog, hongersnood, verdrukking en pes oor hulle pad, oor sy volk, dan draai hulle terug na die Here toe. Dis hoe dit nog altyd gewerk het. Gaan lees die Bybel. My liewe vriend en vriendin, my liewe landsgenoot en kollega, my liewe kunstenaar, moet nooit jou seëninge van God in geld, mag of materiële dinge meet nie. Hoorie wat ek vandag sê, ek wil dit weer sê. Moet nooit jou seëninge van God in geld, mag of materiële dinge meet nie. Party van ons het baie, party van ons het min. Maar vir alles sal daar rekenskap geëis word op die finale dag van oordeel. Vir God gaan alles oor die siele van die mens. My liewe broer en suster, ek kan julle almal uitnooi vandag. Kom hier na my toe en dan wys ek vir julle hoe lyk mense wat glad nie in Jesus Christus glo nie, wat in ander gelowe vasgevang is soos hindoeïsme, boeddhisme, baie van hulle wat in Islam, moslim gelowe vasgevang is. Ek kom kyk jy hoe lewe die mense. Skatryk, van die grootste huise, die beste karre, die meeste geld, hulle het alles wat hulle harte wil begeer. En dit wat ek ook vandag vir jou sê, moenie dink
omdat jy 'n mooi bakkie ry of 'n ry kar ry en jy het groot huise en plase en strandhuise en jy het sakke en sakke vol geld om jou seën in dit te meet nie. Ek kan vandag vir jou sê, in my ervaring, 9-10 jaar se ervaring in die bevrydingswerk vir die Here, alles hier buite gaan oor die siele van die mens. Goed en sleg, daar's mense wat in ander gelowe wat daar's ateëste, daar's mense wat in afgodsdienste soos vrymesselaar, se vrymesselaary en broederbonde vasgevang het, mense wat nie glo in Jesus Christus nie, baie wat in die moslems geloof of boeddhisme en hindoe geloof vasgevang is, wat skatryk mense is, wat die beste het, wat goed doen, wat goeie besighede het, wat alles wat hulle harte moet begeer, moet nooit jou seëninge in geld, mag of materiële dinge meet nie. Jy sal 'n absolute dwaas wees. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jesus se woord aan sy disippels was die volgende: 'n ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Dit kan jy lees in Matteus 19:23. Wie 'n vriend van die wêreld wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Jakobus 4:4. Wat help dit 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? Wat sal 'n mens kan gee in ruil vir sy lewe? Wie om dan vir my en my woorde skaam te midde van hierdie ontroue en sondige geslag? Vir hom sal die seun van die mens hom ook skaam wanneer hy kom saam met die heilige engele en bekleed met dieselfde heerlikheid as die Vader. Dit kan jy gaan lees in Markus 8:36 en 38. Ek praat omdat ek lief is vir jou, omdat jou siel vir God kosbaar en belangrik is. Ek verneder jou nie, ek noem nie jou naam nie. Daar's 'n tyd en 'n plek vir alles. Paasnaweek is nie die tyd om jouself te vereer of te verryk nie. Dit is 'n tyd van dankbaarheid, eerbied, erkenning vir alles wat Jesus Christus aan die kruis vir ons kom doen het. Ons sal almal moet terugbeweeg na die basics toe van Christenskap. Daar staan geskrywe, Lukas 6:46, watter sin het dit dat jy my aanspreek met Here, Here, en nie doen wat ek sê nie? Is dit nie die waarheid nie? Johannes 3:36, wie in die Seun glo het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Mense lewe hier buite of God en sy woord nie bestaan nie. Ons het absoluut geen respek meer vir alles wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het nie. Sport, geld, vakansie, konserte, visvang, jol, drank en kuier het vir ons belangriker as God geword. Die woord is hard en duidelik, luister mooi. 2 Timoteus 3:4-5. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Wat sê die woord? Bly weg van sulke mense af. Hart en duidelik, moet jou nie meng met die sewels nie, want dan vreet die varke, jy is deel van die probleem. Hulle struikelblokke in hulle lewe, in jou lewe. Pasop vir daai tipe mense. Baie van hulle lyk soos wit geverfde grafte. Buite lyk hulle skoon en wit, maar diep hier binne lê die doodsbene rond. Dis daar waar die onrein geeste uit hulle uitmanifesteer. Onthou, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dit is hoekom God vir ons geleer het. God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid kan aanbid. Alles hier buite gaan oor gees. Die Here gee 1 Korintiërs 5:9-13 weer vir my om met julle te deel. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes of die geldgieriges, die bedrieërs of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, wat in onsedelikheid of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eer saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit.
hard hart en duil, dit is die Bybel wat hy praat, verwyder die sagte mense onder julle uit, mense wat God halfhartig dien, wat hypocrite was, kyn heilig is, wat hierdie kant skree, Here, Here, maar aan hierdie kant is hulle eie God, geld en mag, en die eie ek, alles wat hulle besit en wie en wat hulle is, is vir hulle belangriker as God, pas op vir die type mense, verwyder die slegte mense onder julle uit, waak en bid, ek gee nie om wie die persoon, hy kan wit, bruin, swart, man, vrou, ek gee nie om wie hy is nie, 'n boom word aan sy vrugte geen, kyk om in gees, kyk om deur God se oë, en jy sal dadelijk weet met wie en met wat jy werk, vir jare, en vir jare vier ons nagmaal, soos ons dit weer eens gevier het, die jaar, nog steeds is daar geen vrug en seën op ons land of op ons mense nie, kyk na ons land, kyk na ons mense, hulle is geestelik siek hier buite, sien die rooi ligte, sien die gevaartekens, kyk geestelik en vleeslik na ons omstandighede, ek wil so ver gaan om te sê vanoggend, ek wil so graag sê, ek wil so ver gaan om die volgende te sê, as jy met enigiets anders behalwe met Jesus Christus besig was oor paasnaweek, dat jy nog nie tot volle inkeer in jou lewe gekom het. Hoor jy wat ek sê? As jy met enigies behalwe met Jesus Christus besig was oor paasnaweek, het jy nog nie tot volle inkeer in jou lewe gekom nie. Daar fout met jou. Jy is 'n draadsitter. Jy wil jou brood aan albei kante gebotter hê. Jy wil hemel toe gaan, maar jy wil absoluut niks doen om hemel toe te gaan nie. Jy wil die wêreld met al sy lekkernye geniet, môre is nog 'n dag, God sal verstaan. Duidelik besef jy nie die erns van die saak nie, jy is ondankbaar en definitief jy 'n voorbeeld vir ander mense wat nog nie tot bekering gekom het nie, jy is 'n lou Christen, volgens die woord van die Here sal God jou uit sy mond uitspoeg, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Hoor vandag die woord van die Here, maak toe jou oë, luister wat ek vir jou lees, Openbaring 3, 15, 16, ek weet alles wat julle doen, ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie, as julle toch maar koud of warm was, maar nou, omdat julle lauw is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. God soek die beste, hy soek die mense wat hulle self bo God stel, en wat koud is, wat dink hulle self God nie, nog geskryf wat die Here gee, Hebreërs 10, 25, ons moet nie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom, Matteus 3 vers 7 tot 10 gee die Here ook vir julle, toe hy merk dat baie van die fariseers en die sadiseers kom om deur hom gedoop te word, sê hy vir hulle, julle slange, wie het julle wys gemaak dat julle drie, dat julle die dreigende toren kan ontvlug, dra liewer vrugte wat bewys dat julle bekeer is, julle moet julle nie verbeel dat julle by julleself kan sê, ons het Abraham as voorvader nie, dit sê ek vir julle, God kan uit hierdie klippe kinders van Abraham verwek, die byl het klaar teen die wortel van die bome, elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi, nog een skrif wat die Here vir julle gee, Matteus 25 vers 14, vers 19, vers 24 tot 30, ek lees het veel, excuse, verder gaan het soos met 'n man wat op reis wil gaan, hy het sy slawe by mekaar geroep en sy besittings aan hulle toevertrou, na een lang tyd het die eienaar van daardie slawe teruggekom en van hulle rekenskap gevra, toe kom die een wat net een goue muntstuk ontvang het en sê, meneer, ek ken u en weet dat u 'n harde man is, wat oes waar u nie gesaai het nie en pluk waar u nie geplant het nie, omdat ek bang was het ek u muntstuk in die grond gaan begrawe, hier is u en u geld terug, hier het ek u en u geld terug, toe sê sy eienaar vir hom, jy is 'n slegte en 'n lui slaaf, jy het geweet dat ek oes waar ek nie gesaai het nie en pluk waar ek nie geplant het nie, dan moes jy my geld in die bank gesit het, en ek sou dit by my koms met rente teruggekry het, vat die muntstuk van hom al weg en gee dit aan die een wat die tien het, en elkeen wat het sal meer gegee word, en hy sal 'n oorvloed hê,
Maar van hom wat nie het nie, sal ook die bietjie wat hy het, weggevat word, en gooi die nuttelose slaaf uit die diepste duisternis daar buite. Daar sal hulle huil, en op hulle tande kners. Jy sien, jy gaan rekenskap gee, jy kan nie halfhartig die Here wil dien, en 'n struikelblok wees vir mense. En môre as jy voor die Here staan, dan wil jy 'n onskuldige hansie speel nie. Vertaai jy dan, Here, ek het nie geweet nie. Mense, God sien en hoor en weet alles, hy ken die diepste, donkerste geheim van ieder en elk van ons harte. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Tyd van speel is verby. Wil jy hemel toe gaan, of wil jy hel toe gaan? Baie, baie maklik. Maak 'n keuse, maak jou besluit. Môre is dalk te laat. Jy kan kwaad raak, jy kan my vervloek, sleg sê en beskinder, dit pla my glad nie. My werk is om te praat, of mense luister of nie. Die Here gee vir jou die skrifte, Jesegio 3, 18 tot 21. Wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe, en jy waarsku hom nie, jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose, teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf. Maar jy sal jou eie lewe behou. En wanneer iemand wat tot dus ver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe. Omdat jy hom nie gewaarsku het, sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie, en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het, en jy sal jou eie lewe behou. Nog 'n skrif, jy sien ons moet praat of mense luister of nie, Jeremia 1:17, maak klaar, staan op, sê vir hulle alles wat ek jou beveel, moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. 1 Timoteus 5:20, die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf, sodat die ander ook afgeskrik kan word, hard en duidelik. As ek en die Here jou nie op jou knie kan bring nie, dan sal die Satan dit wel vir jou doen. Net tyd sal leer. Moet nooit vir God sê jy het nie geweet nie, want hy weet jy is gewaarsku. Op die dag wanneer God optree en straf, sal hy vir jou die volgende sê: "Soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wou nie geluister het nie. Jou hoogmoedigheid het jou tot 'n val gebring."